Medium tot plus grootte vrouens, ek het jou. Kom ons kyk saam wat gaan ons elke dag aantrek om gemaklik te wees in ons liggame en nog steeds mooi te voel. So ek gaan my hare krul vandag. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Ek het besluit, ek het op TikTok gegaan. Ek sê, wat kan ek aantrek? Want ek is 'n groter vrou en ek weet nie wat om aan te trek nie. Daar was so min mense wat mens actually help met dit en wat val gemaklik aantrek. Die meeste is corporate of as jy uitgaan. Ek soek net klere vir elke dag om gemaklik te wees en nog steeds goed oor myself te voel. So, toe besluit ek, ek gaan julle help. So ek het voorheen glad niks. My sussie sal vir julle sê, dit is Nicole, jy het geen styl nie. Even haar man. Dan moet jy weet. So, vat ek my vriendin saam. Ek sê, asseblief Marushka, kom help my. En sy het al my outfits vir my gekies. So ek gaan julle nou elke dag wys wat sy vir my gekies het en hoe dit lyk. En ek voel goed en ek dink ek lyk goed. So, ja, kom, doen saam my. Ons kry net gou eers 'n koppie koffie reg. Tada! Net 'n lepel heuning. Kom ek gaan wys julle. So, vir vandag het ek besluit op hierdie beautiful grys romp. Ek voel dit laat mens net slanker lyk, veral as mens hom bietjie hoër in jou middel sit en dit is so gemaklik. En natuurlik my wit tekkies. Ek love hulle. O, kyk hierdie wit hempie. So ek het gegaan vir die wit en die grys vandag. Hierdie hempie is so lekker kort hempie. Druk hom in onder jou romp. Dit is so gemaklik en ek dink dit lyk so mooi. Dit cover alles wat dit moet cover. Ek hou nie van dat daar goed uitpeel nie, so ek hou van dit so en ek dink dit lyk mooi. Wat dink julle? O, en as dit koud raak vandag, dan het ek my grys truitjie wat ek saam gaan aantrek. So either way, ek kan hom aantrek of soos jy nou sal sien, gaan ek hom sommer net oor my skouers gooi want ek kry nog nie koud nie. So ja, ek voel so gemaklik. Laat weet my, wat dink julle? Hoe lyk dit vir julle? Asseblief, ek wil graag julle input hê.